Goeiemôre almal. En dadelik is dit doodstilte. Ek wil vir almal vanmiddag hier teenwoordig welkom heet. En dit is nie 'n aangename byeenkoms nie, maar ek wil julle ook verseker dat ek glo in my hart dat Andre sou gehad het dat sy lewe vanmiddag gevier word. En ja. Kom ons sluit ons oë en ek was oop met gebed. Here almagtige God en Vader, ons staan vanmiddag Here voor U as nietige mense, Here. En ons verklaar, my God, sonder U is ons tot niks in staat. Maar met U kan ons 'n bendestorm loop. Met U kan ons oor 'n hoë muur spring. En Here, my gebed is vanmiddag vir hierdie familie en vriende en kennisse van Andre, dat U werklik sal kom, Here, en hulle harte, Here, in U hand sal neem, Here. Here, dat U hulle sal vertroos, Here, dat hulle vanmiddag hier sal wegstap, Here, en sal onthou wie was Andre gewees, Here. Want Here, ons lewe, en soms, Here, sien ons mekaar baie min, Here, in die lewe. Maar as dit so byeenkoms is, Here, is dit of die dood mense net nader aan mekaar trek, Here. En dankie, Here, dankie my God dat U ook vanmiddag hier in ons midde is, Here. En ek bid, Here, dat U elke woord wat gespreek word, Here, dat U dit sal seën, my God. Dat elkeen wat hier sit, Here, sal weet, Jesus Christus, die almagtige God, is vanmiddag in die woord. Amen. Amen. Jy kan maar die kers kom aansteek. As hy. Ek het vir Andre ontmoet by sy brand se troue. Ja? So ek het in my boodskap toe ek met hulle twee keer praat, toe sê ek wie is die volgende wat gaan trou? En toe is Andre baie voorbarig. Ek sê Andre. En ek dink nog wel, okay. Ek weet toe nie wie Andre is nie. Ek weet nie waar hy inpas en so nie, maar so ook daardie foto daar, die dag daar in Tableview, soos hy daar vol smiles was, dink ek was hy maar 'n bietjie bewerig geweest. Want toe wag hy nou nog vir Marie om in die kerk in te kom. En as 'n mens daar voor staan, almal wat nou al deur die proses gegaan het van trou, sal weet dit is nogal dis die regte ding wat jy doen. Jy weet verseker
maar daar is tog ook twyfel by jou. Gaan dit uitwerk, gaan dit hou, gaan dit al sulke goeders. So. Ek dink veral as twee families so by mekaar kom, elke party bring mos maar iets van sy bagasie na die huwelik toe. En dan moet die twee mense moet dit maak werk. So ek wil namens my en my gesin en die gemeente ons innige simpatie vir julle gee en mag die Here julle werklik versterk. Mag die Here werklik vir julle krag gee. Mag julle werklik, al het Andre jou pad gekruis, mag die Here dit uit jou gedagtes uitneem en mag jy die mooi herinneringe hier in jou hart koester en dit saam met jou neem. So ek wil vir jou 'n vraag of begin met 'n vraag. Was Andre Jordaan 'n perfekte mens? Nee, hy was nie. Is ek 'n perfekte mens? Nee, ek is nie. Is enige een van ons wat vanmiddag hier sit, is ons perfek? Nee. Soms dink ons is perfek. Soms dink ons ek kan vir jou iets leer. Maar as dit nie vir die Here se genade is nie, sal ons nooit perfek voor God kan staan nie. En dit is wat ek en jy moet besef. Almal van ons in hierdie lewe maak foute. Ek is seker daarvan. Andre het 'n klomp foute gemaak. Hy het dalk dinge gedoen wat jou nie aangestaan het nie. Maar met die genade van Jesus Christus, met die genade van God, kon Andre geregverdig voor God gestaan het. Ek wil vir ons 'n baie bekende Psalm lees en dit is Psalm 23, ons gaan nou die 83 vertaling lees. Die Here is my herder, ek is seker van julle wat dit uit jou kop uit sal kan opsê. So bekend is dit. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. Want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal in die huis van die Here en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Die Here is my herder. En al voel dit nou, ek is seker daarvan, julle voel op hierdie oomblik in 'n donker, diep skaduwee. In 'n donker, diep dal, maar die Here bly steeds jou herder. Wat my opval van hierdie Psalm is die eenvoud. Dit is 6 versies. Dood eenvoudig het Dawid hier gesê. Maak nie saak wat die wêreld na my kant toe bring nie. Maak nie saak hoe die skok van die verloor van 'n geliefde is nie. Die Here bly my herder. En ek wil vir jou as sy vrou, vir julle as familie en vriende en kennisse, wil ek vanmiddag vra, hou vas aan die wete dat die Here is jou herder. En toe Andre sy laaste asem uitgeblaas het, was die Here steeds sy herder gewees. Hy was nie alleen nie. Hy was nie verlate en toekal nie. Al sou baie dalk daarby hom wou gestaan het. Natuurlik, dis 'n natuurlike reaksie van ons as mense. Ons wil graag daar wees as ons geliefde hulle laaste asem uitblaas. Maar ek wil vanmiddag vir jou die waarborg gee dat selfs op daardie oomblik was en is die Here nog steeds Andre se herder. Ons gaan later na 'n slideshow kyk en toe ek nou gisteraand die liedjie hoor wat by die slideshow gaan speel, toe ek wil nou nie sê 'n brainwave nie, maar toe praat die Here met my. En die liedjie is The Sound of Silence. Dit is in 1965, ek het 'n bietjie gaan kyk, waar kom die lied vandaan en so aan. Dit het in 1965 is hierdie lied geskryf. Nou hierdie man Greenberg en Garfunkel
was vriende gewees, hulle was op universiteit, hulle het saam gebly in 'n kamer. Hulle was goeie vriende en hulle het by 'n baseball uh wedstryd gesit en hierdie Greenberg het sy sig verloor by daardie wedstryd. Hy het begin waserig raak en hy het heeltemal blind gegaan. Dokter toe en die dokter het gesê niks om oor bekommerd te wees nie, dit sal verdwyn. Maar dit het nie verdwyn nie. Toe is daar later aan uitgevind, hy het as jong man het hy katarakke gehad en hy kom uit 'n nie 'n welgestelde familie nie en hulle kon nie betaal vir operasies en so aan. So, daar het sy verhouding met hierdie Garfunkel werklik begin. Garfunkel was amper julle weet die wit stok wat die blinde mense gebruik. Garfunkel was vir Greenberg hierdie man gewees. En selfs wanneer jy nie weet waar jy loop nie, selfs as jy voel jy tas nou in die donkerte rond, is die Here steeds jou herder. En kan jy jou hand uitsteek en jy kan vashou aan die almagtige God. Ek en jy as mense, ons raak kwaad vir mekaar en ons praat dalk 'n week of 'n maand of jare dalk nie met mekaar nie. Want ons is kwaad. Hoe kon jy dit aan my gedoen het? Ek kan vir jou waarborg vandag, die Here sal dit nooit vir jou sê nie. Die Here sal eerder vir jou sê, kom, dat ek jou kan heel maak. Kom dat ek jou kan vertroos. In elk geval, so het hierdie Garfunkel, hierdie man gelei. En toe is hulle eendag op 'n stasie. En dis 'n gewoel van mense. En hy sê vir Greenberg, ek moet nou dringend ergens heen gaan en hy los hom net daar. En Greenberg het getas en hy het nie geweet nie, want hy was so afhanklik van Garfunkel se hand gewees om hom te lei. Maar op 'n manier het hy weer by die universiteit uitgekom. En toe kom iemand na Greenberg toe en sê vir hom, hallo, ek sien jy kan op jou eie reg kom. En toe is dit hierdie Garfunkel. En hy was nooit weg nie, hy het net een kant gestaan. Hy het hom half gedwing om op sy eie krag aangewese te wees. En nie so afhanklik van 'n mens nie. En dit is waar ek en jy ook moet wees. Ons moet ons krag van God kry. Ons kan nie afhanklik wees van 'n mens nie. 'n Mens kan jou val, 'n mens kan vir jou leuns vertel, 'n mens kan vir jou bitter seer maak. Jakobus sê met ons tong sny ons mekaar uit mekaar. In elk geval, en toe is hierdie Greenberg is toe weg by die universiteit. Hy het net die kans gesien om met sy blindheid hierdie pad te loop nie. Maar Garfunkel het toe 'n bietjie later na hom teruggegaan. Hy het hom werklik oorreed en hy is toe terug universiteit toe. Hulle het saam graad gevang. So het hulle elkeen hulle eie loopbaan gegaan. En in 1965 het Garfunkel en Simon hierdie lied 3:00 die oggend het hulle hierdie album geskryf in 1964. Hierdie album was 'n totale mislukking. En waar het hy die geld gekry? Dit was $400. Dis nogal 'n paar rand. In 1964 was dit 'n baie groot paar rand. En Greenberg het hierdie geld uit $404 in sy rekening gehad, maar hy het dit net so vir Garfunkel gegee om hierdie album aan die gang te kry. Maar die album was 'n totale mislukking. Maar daar was een lied op hierdie album wat in die US, in die UK, in Australië, in Duitsland, in Nederland, in Japan in 2012 onder die top 10 liedere was. En dit is hierdie lied, The Sound of Silence. En die lied begin by Hello Darkness. En dit is presies waar julle dalk nou is rondom Andre se afsterwe. Hello Darkness. As sy haar oë oopmaak in die oggend, dan voel dit vir haar. Hello Darkness. En ek is seker van julle ook, werkskollegas, familie, kinders, vriende, voel dalk ook so. Wanneer gaan ek uit hierdie donker plek uit kan kom? Wanneer gaan
ek werklik uit hierdie donker plek kan kom. En al wat God vir jou sê is, maak net so. Vat my hand en ek sal vir jou lei, want ek is die Here jou herder. Al gaan jy deur hierdie donker dieptes, al gaan jy deur die dal van doodskade weer, die Here is jou herder. En dan gaan hy deur die skade weer, deur die dal, en dan kom hy en daar is 'n feesmaal wat vir jou voorberei is. Ek en jy is so tevrede om die krummels van die vloer af te eet. Want my lewe is nog nie reg nie. Ek het nog nie opgehou met dit nie. Ek het nog nie opgehou met dat nie. Ek het nie opgehou met sis en sis en sis nie. Wat sê God vir jou? God sê kom net soos wat jy is. Jy hoef nie al ontslae te raak van al daardie dinge wat jy in jou kop dink. Ek mag nie, ek kan nie na die Here toe gaan nie want my lewe is te mekaar. Ons almal se lewe is te mekaar. Almal het een of ander geraamte in 'n kas. Julle weet daai kasie met die slotjie aan. En gerieflikheidshalwe wil ons baie keer daai sleutel so ver wegsteek dat die wêreld tog net nie moet weet van al ons geraamtes nie. Hoe meer jy daardie geraamtes in die kas hou, hoe sterker raak die houvas wat die duiwel op jou het. Die oomblik as jy vir die wêreld vertel, hoorie, ek het so gemaak, ek het dit gedoen, ek het so en so en so en so en so gemaak. Waarborg ek vandag vir jou, gaan jy in die grootste vryheid kan staan, want die duiwel het nie meer 'n houvas op jou nie. Sê maar, hoorie, ek het so en so en so gemaak. Sê maar vir jou man, sê maar vir jou vrou as jy gefouteer het. Sê vir jou ma of sê vir jou pa as jy verkeerd gedoen het. As jy iets so in die geheim hou, ergens langs die pad kom daardie donkerte, kom ongelukkig uit. As jy self praat, die oomblik as jy dit aan die lig bring, het jy oorwinning oor die houvas wat die duiwel op jou het. So ek wil vir jou vra, ongeag hoe jy vandag voel hier, dalk is jy spyt, dalk dink jy by jouself, ek moes vir Andre meer gebel het. Dalk dink jy, ek moes meer vir Andre besoek het. Dalk dink jy, ek moes 'n beter verhouding met Andre gehad het. Ons wat hier sit, het 'n kans om met mekaar te kan regmaak. Wees 'n man en wees 'n vrou van God en staan op en gaan sê vir iemand, ek is jammer, ek was verkeerd. Dit maak van jou 'n man. Daai maak vir jou 'n werklike bloedgekoopte kind van Jesus Christus as jy die guts het om te stap en te erken, ek was verkeerd, ek is jammer. En dit is vir ons as mense so moeilik. Ons sal sê vir ons vrouens, ek is jammer, maar daar's altyd 'n verskoning. Hoekom het ek so en so en so en so gedoen? Al wat jy moet doen is sê ek is jammer, ek was verkeerd. Gaan dit van jou 'n slegter mens maak? Nee. Dit gaan van jou 'n beter mens maak. Jy gaan vry voel. Jy gaan lig voel. Jy gaan kan sit by die feesmaal wat God vir jou voorberei het. En dit is waarmee ek jou wil los vanmiddag. Maak nie saak wat op jou pad kom. Maak nie saak wat as kinderstories mense van jou vertel het, kritiek. Maak nie saak wat mense aan jou doen nie. Die Here is my herder en staan op dit. As daai ding so oor jou pad kom, so een vir een, dan sê jy, ongeag wat ek hier sien, ongeag wat ek beleef, die Here is my herder. Amen. Amen. Jy sê ons amen en hier kom nog iemand. Ek wil ek weet nie of almal weet nie, ek het self nie geweet nie. En dalk is dit nou nie 'n geskikte plek nie, ek weet nie. En sonder om detail te gee, Andre was nie lank siek nie, nou moet jy my korrigeer. Andre was nie lank siek nie, daar was niks snaakse goed gewees nie. Al wat ek vir jou vandag kan sê, is dit was Andre se tyd om te gaan.
hoe hartseer dit is vir ons wat agterbly. God het gekom en self die punt kom sit aan die einde van Andre se verhaal. En ons wat agterbly moet vandag die mooi vat en dit in ons harte bære. En as jy wil huil, dan huil jy. Moenie dat mense vir jou sê jy moenie huil nie. Moet in hemelsnaam nie na mekaar toe stap en sê dit gaan beter raak nie. Jy wil dit nie nou hoor. Want dit voel vir jou dit gaan net nie beter raak. Moet asseblief nie kom en sê die Here het die mooiste blom gepluk nie. Jy wil dit mos nou nie nou hoor. Ons as omstanders sê sulke goed want ons is so onbeholpe. Ons wil so graag dit beter maak. Maar ons weet nie regtig wat om te doen nie. Al wat jy werklik kan doen is om daar te wees. Al gaan sit jy daar en jy sê nie een woord nie. Net jou teenwoordigheid help al verskriklik baie. So in 'n tyd van soos hierdie situasie wat iemand nou hier en dan ewe skielik is hulle weg. Is dit verskriklik. Dit is ja, toe maar my bel toe tog ek dis amper jy kan dit amper nie glo nie. Maar dit is die realiteit van die lewe. Nie een van ons wat hier sit gaan ongelukkig hierdie paadjie kan misloop. Wat ons wel kan doen, ons het die kans om die hemel te haal. En as jy in jou hart vandag voel, nee, ek is op pad hel toe, dan is vandag die dag wat jy jou saak met die Here moet uitklaar. Nie met my nie hoor, net niks teenoor my uit te klaar. Jy moet jou saak met God regmaak. Bekering is tussen mens en God, dis nie tussen mens en mens nie. Ek kan vir jou sê wat die woord sê, ek kan vir jou sê, Jesus Christus is die saligmaker en die verlosser, hy is die enigste weg en die waarheid en niemand sal na die Vader toe kom behalwe deur hom nie. Ek kan dit alles vir jou sê. Die besluit bly by jou, gaan ek dit glo, of gaan jy dalk sê, ek is nog 'n bietjie jonk, ek wil my lewe geniet. Sê ek vandag vir jou, as jy besluit vir die Here maak, jou lewe kom nou tot 'n stilstand? Nee. Jy gaan doodnormaalweg aan met jou lewe. Sê ek vir jou, die Here kan kom en hy kan vir jou so omdop. Maar het jy al gesien in die herfs, as jy een oggend buite kom die boom in jou erf, is al sy blare gelyk af? Nee. Hulle val stuk vir stuk val hulle af. En so werk die Here met ons. Stuk vir stuk haal hy af wat verkeerd is. En as ons tot daardie besef kan kom dat ons is so diep afhanklik van God, al hierdie goed hier buite maak glad nie saak. As ek weet ek gaan dalk vanaand my oë toemaak en ek gaan in die hemel wees, dan weet ek, dis reg. As ek twyfel, dan moet ek sorg dat ek regkom. Ek wil nie in die ewige hel brand nie. Ek wil nie, ek weet nie van julle nie. Ek wil nie. Het jy al gevoel as jy koek pak en jy druk jou hand in die oond en hy brand nie bo? Het jy al? Dis seer. Natuurlik is dit seer. Die hel is 10 keer erger. So ek praat, hoe? 110,000 miljoen keer. Ek praat nie bang vandag nie. Ek wil jou nie bang maak nie, asseblief. Maar as jou saak met die Here nie reg is nie, is vandag jou oomblik. En ek sê nie spring nou op en kom staan nie voor en sê ek kies die Here, dit sê ek. Maar as jy by daai deur uitstap, vra ek vir jou, weet verseker waartoe jy op pad is. As jy vanaand of vanmiddag of wanneer ook al jou oë gaan sluit. Hier is nou 'n kollega Rian wat gaan praat. Daar kom Rian. Goeiemiddag familie, vriende en kollegas. My naam is Rian Swart, ek is 'n vriend en kollega van Andre. En ek het 'n stukkie voorgeskryf wat ek donderdag voorgelees het by die gedenkdiens. Dit was in die stadsaal gewees in die stad. En ek het nie geweet dat ek dit vandag weer gaan lees nie, maar Marie het my gevra om dit weer voor te lees.
En julle moet my asseblief verskoon, dit is in Engels geskryf. Ek gaan ook 'n stuk lees geskryf deur een van Andre se ander kollegas. Dit is nie 'n stuk wat ek self geskryf het nie, so dit is ook in Engels. As julle asseblief net kan 'n rukkie kan stil sit en luister hierna. Ek weet baie van ons ek dink nie ons het besef hoe passievol Andre eintlik oor sy werk was nie. Baie van ons, ek dink meeste van ons weet Andre was 'n ou wat lief was vir kuier, sy braai, vuur maak, 'n wyntjie drink, maar hy was ook baie passievol oor sy werk gewees. And it says this is a tribute for Andre Jordaan. Our heartfelt condolences to Andre Jordaan's family from the Grant in Aid Committee colleagues, Zukiswa, Edward, Brian, Zolile, Beryl, Nwekwezi, and Alicia, as well as all the colleagues in the Citizen Interface Department, particularly sub-councils, and the Social Development and Early Childhood Development Department. Andre has left us with profound memories, such as having been an extremely engaging person who passionately motivated his views to the Grants Committee about a grant being processed by a non-profit organization, always willing to engage the sub-council and the Social Development and Early Childhood Development staff to guide them through the processes of grant in aid applications in ensuring compliance in the interest of formulating partnerships between the city and non-profit organizations, thereby improving the social fabric of societies across the communities in the metro. This invaluable role he performed speaks to the city's IDP pillars of service excellence, which is to strive for excellence in everything he did by focusing on our customers and delivering the highest standard of services, caring, connecting with our customers in a way that consistently respects their dignity, demonstrating a willingness to help while paying attention to detail and being willing to take ownership of issues impacting service delivery. Accountability, implying that he showed accountability by taking ownership of his roles and responsibility by his actions and honored his obligations. On the 2nd of May 2023, Andre joined a virtual Grants in Aid committee to promote the last grants in aid applications he had processed with his team of colleagues. One could hear in his voice that he was not well, but being the dedicated person he ensured the processing of the last grants before submission to the mayoral committee and council. I will present to you an extract of a few of the grants which the Grants in Aid Committee approved on that day that will give you an idea of the invaluable service Andre rendered for the communities in the city. The Helderberg Child Abuse Center, awareness programs for youth at risk, teenage pregnancy, HIV and AIDS, substance abuse and risk of involvement in gangs. The Helderberg Hospice, development initiatives and facilitating the implementation of projects to acknowledge the various challenges experienced by people with disabilities and responding to these challenges by implementing training programs aimed at enhancing the understanding of persons with disabilities, thereby breaking down negative stereotypes in order to address the issues of disabilities. The Umbung Kumkani Community Academy, personal assessment development plans and career pathing, entrepreneurial skills, income opportunity skills, and computer skills development. The Heartlands Baby Sanctuary, establishment and running of feeding schemes and facilities such as soup kitchens and local food gardens to feed the poor, the ill and aged communities, improving of existing health of inhabitants of poverty-stricken areas. The New Life Institute, development and implementation of initiatives and programs in partnership with the city in order to raise awareness around substance abuse to promote active support for the city's substance abuse program. And then also the 9 Miles Project, implementation of capacity building programs for the youth in the fields of organizational development, leadership skills, training, and moral regeneration. It is also fitting to mention that during the height of COVID-19 in 2020, Andre Jordaan was instrumental in ensuring compliance processes for the success of humanitarian relief programs across the metro.
His good deeds leaves me with an enduring image of a man on a boat with his white mane and deep blue eyes, smiling broadly as he sails into the wind, ready for whatever storms may come, carrying on towards some new and wondrous place just beyond the horizon. I leave you with a reading from John 11, verses 25 and 26. I am the resurrection and I am the life. He who believes in me, though he dies, yet he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. We salute you, Andre Jordaan, and we thank you for the passion to improve the lives of many. God bless to his family. Familie en vriende, ek wil graag ook vir julle 'n stukkie voorlees. Ek dink baie van ons het dit miskien reeds van tevore gehoor, maar ek dink dit is iets mooi waarna ons weer kan luister. And it's called The Dash. It's a poem by Linda Ellis. And it reads as follows. It says, I read of a man who stood to speak at a funeral of a friend, and he referred to the dates on the tombstone from the beginning to the end. He noted that first came the date of birth and spoke of the following date with tears. But he said what mattered most of all was the dash between those years. For that dash represents all the time they spent alive on earth, and now only those who loved him know what that little line is worth. For it matters not how much we own, the cars, the house, the cash. What matters is how we live and love and how we spend our dash. So think about this long and hard. Are there things you'd like to change? For you never know how much time is left that you can still rearrange. To be less quick to anger and show appreciation and love the people in our lives like we've never loved before. If we treat each other with respect and more often wear a smile, remembering this special dash might only last a little while. So when your eulogy is being read, with your life's actions to rehash, would you be proud of the things they say about you and how you lived your dash? Vriende, ek sal graag vir julle ook wil lees die stukkie wat ek geskryf het vir Andre. Soos ek reeds genoem het, ek en Andre het saam gewerk. Ons het nie saam in dieselfde kantoor gewerk nie. Ons was in heeltemal verskillende departemente, maar ons het begin deur ek wat julle aan die ander kant van die gebou as Andre gewerk het, en later het ons nader mekaar geskuif waar ons kantore reg langs mekaar was. En weer eens vergewe my, die stuk is in Engels geskryf. If you'd allow me, I would like to share with you how I met Andre. So it was in November 2009. I was transferred from the Energy Directorate and moved back to Cape Town Civic Centre from Bloemhof in Bellville. Both Andre and myself were based on the 8th floor, but I was on the 4-bay side and Andre was on the 2-bay side of the building. So as fate would have it, on that Friday morning, the hydro boil on our side of the building was out of order, and I had to walk to the other side of the building to make my first cup of coffee for the day. I remember it was a Friday because, being a huge Province and Stormers supporter, that day I was wearing my Stormers rugby jersey, as I used to do on a Friday before a Stormers game on a Saturday. Now, as many of you might know, Andre was a very loyal and proud Bull supporter. Soos julle kan sien, ek het vandag my ligblou dassie spesiaal vir Andre aangesit. Needless to say, this was more than enough to spark something. So I walk into the kitchen and here are these two grey gentlemen, Andre and Mike Shaw, having a lovely Friday morning chat. I greet politely and proceed to fill my cup with hot water, but I almost burned myself when I heard the voice. Supporting the Stormers is one thing, but wearing that jersey, that is just next level. No prizes for guessing who that was. Now, I don't recall whether I replied to this comment or not, but I remember walking back to my office thinking, this man really has a nerve. I don't even know him from a bar of soap. Strange to think that this was the start of a great friendship. But that was Andre, very mischievous, always having something to say, cracking a joke or making some sort of comment. Since that day, whenever we saw each other, we would never just greet.
We would stop and chat for a few minutes before going our separate ways. As time passed by and we got to know each other better, I realized that we shared many interests like the love for nature, rugby, aircraft, and probably most importantly, red wine. A few years later, in July 2018, Andre and a few of his colleagues moved to the Durbanville municipal offices. And this, however, wasn't the end of our relationship as we kept contact via WhatsApp and email. It was in September of that year that I realized Andre and myself were a bit more than just colleagues, but we shared a precious friendship. Andre sent me an invite to his wedding, and on the 15th of September 2018, Andre and his beautiful bride, Mari, were married. It was a very intimate ceremony, and the reception was held at a very well-known local restaurant. My wife and I were very honored to be seated at the main table. So just after the bridal couple made their entrance, Andre came to sit next to me and he said, he's not waiting for the starters, he's going to fetch it himself. So he returns to the table with 2 bottles of red wine. Now you also need to know that Andre and myself were the only 2 that drank red wine at our table. So that, needless to say, this was probably one of the best weddings I've ever been to. This was also the evening that I got to meet the rest of the close family. And then the saddest day of our friendship was, however, the last week Tuesday on the 9th of May, 2023, when I received the message of Andre's sudden passing. To say that I was shocked would be an understatement. The mere thought that our dear friend and colleague was called home is still difficult to grasp and accept. But to me, this is proof that the good die young. Ek wil net ten slotte graag 'n boodskap los aan Mari, Minjo, Ingrid, Ananya en Sean, Sybrand en Ricky. Alle sterkte aan julle, steun op mekaar en vertroos mekaar. En weet dat julle steeds in ons gedagtes en gebede bly. Mag ons almagtige God en Hemelse Vader se liefde en genade julle dra deur hierdie moeilike tyd en weet dat Andre baie lief is vir julle en daarvan het sy lewenswyse getuig. Familie en vriende, ek wil graag afsluit en ek wil vir julle 'n stuk lees en dit is ook in Engels geskryf. It's called The Train of Life. Life is like a journey on a train with all its stations, change of routes, different scenes and accidents. At birth we boarded the train and met our parents, and we believed they would always travel at our side. However, at some station down the line, our parents stepped off, leaving the train and us alone to continue on our own. As time passed, other people boarded the train, and they were significant: siblings, friends, children, and even the love of our life. Many will step down and leave a permanent vacuum. Others will go so unnoticed that we don't even realize that they had vacated their seats. This train ride will be full of joy, sorrow, fantasy, expectations, hellos, goodbyes, and even farewells. Success consists of having a good relationship with all the passengers, requiring that we give the best of ourselves. The mystery to everyone is, however, we don't know at which station we ourselves will be asked to step down. So we must live our lives in the best way, love, forgive, and offer the best of whom we are. And it is important to do this because when the time comes that we have to exit, leaving our seat empty, we should leave behind beautiful memories for those who will continue riding the train of life without us. I wish you all a joyful journey for the remaining years on your train of life. Reap success, give lots of love, and be happy. But more importantly, be thankful for your journey. Laastens, Andre, my vriend, ek wil net vir jou sê, baie dankie dat jy 'n passasier op my trein was. Baie dankie. George Sinclair. Hallo julle. Ja, eerste keer dat ek so iets doen as my stem so 'n bietjie kragtig. Ek moet bedankings doen Ingrid vir eetgoed.
dan fantasties vir die saal, diesel. Yes, ek weet gister was Rolf Marie het gebel en veranderings gemaak op hierdie kaartjie tot gister aan seker. Dit was Rolf. Sy het deurgekom en dit gedoen en dan aan Janie vir die kinders. Baie dankie dat julle soveel ingesit het. Ek waardeer dit. So 'n bietjie oor Andre praat. Ek het Andre ontmoet op Marie se troue, eerste ontmoeting. Maar die oulike ding vir my is, jy kom by ons begrafnis en hoor jy wat sy oulike ou hy was. Ja, hierdie ou was net die beste, man. Maar so ontmoet ek nou vir Andre op die Vrydag en natuurlik kuier ons Vrydag aand so. En ek dink, wat 'n pragtige ou is die. Saterdag ons staan ons op. Andre sit in koerant lees. En ek sê vir hierdie ou, môre Andre, en ek kry so, ek dink, jeez, waar is hy goeie ou van nou die aand, nou een. Wat 'n mislike man. Maar so kry ek gelukkig tyd om Andre te leer ken. En ons kan almal sit en lag, maar ons almal is hier twee persoonlikhede. As jy gedrink is, baie ligter is, nie so nice. Maar ek het nou die voorreg om Andre te leer ken met tyd. En so het ek nou sy belangstelling. Wat ek van Andre moet sê, hierdie ou kon maar brek. As ou kyk na sy werk wat hy gedoen het, waar hy uitgekom het, nooit gebrek. Hy het altyd 'n passie van sy werk gepraat, altyd. Toe vind ek uit, die ou was Noord-Transvaal loskakel. Wow, nooit het hy daaroor gebrek nie. En hy kon. En toe moet ek uitvind, hy's eintlik 'n vleienier ook. Maar wat my die meeste van Andre gevang het, was dat hy so maklik gegee het. Hy het maklik gegee. Hy het nooit sleg gepraat voor my van ander mense. Ek kan nie weet wat julle ouens weet, julle ken hom beter. Maar my siening van Andre was net, hy het net gegee, was so maklik. En ja, toe Nanny my bel het my sê, Andre is dood, ek kon dit nie glo nie. Ek was so geskok. Want hierdie ou het nog nie eens 'n pad met my geloop nie. Nou, maak julle seatbelts vas, want hier kom dit pastoor, vergewe maar. Maar ek wil vir julle ouens sê, ons het nie tyd nie. Ons het nie tyd nie. Ons is so besig om kerk te speel. En ons is so besig om Christen te speel. Maar daar's nie tyd nie. Ons is veronderstel om ons lewens met God reg te maak. Dis wat ons moet doen. Vergeet van hierdie mooi memories wat ons maak. Maar ek wil vir julle sê, ons lewe, die groot vraag is, hoekom lewe ons? Nou, ek weet nie of Christen sit hier nie, maar ek is 'n Christen, glo in God. Absoluut glo ek in God. Absoluut glo ek in Jesus as my salig maak. Daar's nie eens 'n kwessie hierso nie. Niemand gaan my anders oortuig nie, maar jy weet, wat doen ons hier? Ons is besig om voor te berei. En elke ou wat hier sit, weet daar's 'n hemel en 'n hel. Ons weet, ons is besig om 'n keuse te maak waartoe ons gaan. Nou, die lewe vir my is soos 'n tou. Jy het hierdie tou, hierdie bondel tou, wat vir ewig aangaan. So ek sien nooit die einde van daai tou nie, want hy gaan vir ewig aan. En hierdie voorste stukkie van die tou, hierdie stukkie, is die tyd wat ek en jy het om ons voor te berei, sodat ons tyd met Jesus kan gaan spandeer. So, aan die einde van die dag, is ons besig om te kyk, of ons vir die res van ons lewe vir ewig afgesonder gaan wees van God, of ons in God se liefde gaan deel saam met hom in die hemel. Dis wat ons doen. Daar's niks anders wat ons doen nie. En hoe gouer ons besef dat hierdie lewe van ons is 'n voorbereiding vir ons ewige lewe. Damn it. Kan julle ouens dink ewige lewe? Dit help nie as ek sê vir ewig en ewig nie, want ewig is ewig. So ons is besig om voor te berei vir ons lewens wat voor lê. Vir ewig. Of met God of sonder God. Dis wat Andre se tyd vir my geleer het. Dit was my is. Altyd weet ek hiervan, ons almal weet. Maar hierdie ou het 3 weke gehad sy dood. 3 weke. Vergeet van die 59 jaar wat hy al reeds gehad het om voor te berei. Ek het 61 jaar gehad tot hier, waar ek nou is, om my voor te berei. Party dae voel ek is reg, ander dae voel ek van die trein af, maar dan moet ek my knieë gaan en God smeek om my terug te vat. So, yes ouens. Dit is so belangrik dat ons hierdie ding met God uitwerk. Weet julle wat? As ons wat hier sit,
ons sake met God uitbewerk, dan gaan ons vir ewig saam wees. Nou, ek weet, daai ou dalkie van my nie. Jy is, dat ek net van hierdie man al wegkom, en hierdie ou wil net van sy vrou al wegkom. Maar as ons hemel toe gaan, daar sal nie pyn wees, no sadness, no sorrow, no grief. Ons sal net in hierdie ongelooflike liefde van God lewe. Ongelooflike liefde wat vir ons wag. Dis wat ons moet besef. Aan die ander kant, dis hoekom ek gesê het, net 10 keer gaan ons hel toe, en dit kan nie pret wees nie. Dit is 'n vir ewig storie hierdie, wat jy in die hel gaan brand. En nou wil ek sommer die manne praat, ek sien baie jong manne. Dis ons werk om ons kinders groot te maak, en ons vrouens te lei in die woord. Dis ons job. En ons gaan voor God staan en hy gaan vir my sê, hey, hoekom het jy nie werk gedoen nie? Hoekom het jy nie jou kind van Jesus vertel nie? Dis ons werk. Vroumense, julle kom nie weg nie. Dis jou job om jou man se helper te wees en om in die regte rigting te nudge. Hey, dis wat ons eintlik moet doen. En ons het jou werk om te sorg dat jou kinders in die woord groot word. Wow, ek staan hier. Man, want so lief het God hierdie wêreld gehad, hy het sy enige gebore seun gegee, sodat die wat in hom glo ewige lewe kan erwe. Hy het sy seun Jesus vir my gegee. Hierdie sonde. Soos Paulus sê, the chief of sinners, hier staan hy voor julle. Hy het Jesus vir my gegee, aan die kruis gesterf, flenters geslaan. Daar was nie 'n vel op sy rug nie. Dis ook die Bybel sê, by your stripe we are healed. Daar was nie 'n vel op hom nie. So flenters was hierdie Jesus vir my. En vir elkeen van ons wat hier sit, so flenters vir hy geslaan. Maar hy het vir ons gesterf, sodat ek en jy die kans kan hê, die voorreg kan hê om deur God se genade hemel toe kan gaan en vir ewig saam met hom te gaan spandeer. Besef julle ons nie hoe groot is dit nie. Ek is ook skuldig. Ek is skuldig. Ons moet ons loop met God regkry. Ons moet ons kinders grootmaak sodat hulle in God kan glo, sodat ons vir ewig saam met hulle kan gaan spandeer. Vir ewig, ouens. Of so nie gaan jy jou kind grootmaak dat hy vir ewig sal brand in die hel. Dit het Andre Jordaan vir my geleer. Ons het nie tyd nie. Die spelletjie is oor. Ons moet hierdie ding van 'n kant af kyk, God aanvaar. Sodat ons almal kan saam wees in die hemel. Dit kan net ongelooflik wees. En daarmee, ek en Andre het mekaar chommas genoem. Ja. My chomma het my gesê, hy's lief vir my. Lief vir julle almal, sal graag saam met in die hemel wees. Andre, my chomma, ek gaan jou mis. Rus en vrede my pel. Ons gaan nou staan, het hierdie woorde gekry, Gerard. Ja, maar het hierdie, ja, okay. Ons gaan staan, hier is 'n goodness of God is op die pamflet wat jy gekry het. En dan gaan ons dit sing. En mag ek jou vra, soms het ons 'n geneigtheid om net doodstil te bly as daar gesing word in die kerk. Maar as jy nie lekker die woorde kan dan hum en haai jy maar, dan maak jy 'n geluid. Want ons doen dit vandag vir Andre, asseblief.
Ek kan maar sit, dankie. Ek gaan voor ek die bedankings doen, gaan ek die paar mense ietsie geskryf wat ek gaan voorlees. My pa, my vriend, ek sal al die goeie tye onthou en dankie dat jy altyd daar was vir my as ek jou nodig gehad het vir jou. Rus en vrede in jou. Oom Andre, dankie dat oom die beste oupa was vir Luan. Dankie vir oom se omgee en liefde. Ons gaan oom baie mis. Love you lot, Sybrand en Ricky. Liewe oupa Andre, die verlange is erg, ek mis oupa baie. Ek gaan oupa se potjie kos op 'n Sondag mis. Elke keer as ek 'n vliegtuig sien, gaan ek aan oupa dink. Love you lots, Luan. Liewe oupa Andre, ek verstaan nog nie lekker dat oupa na liewe Jesus toe is nie en vra nog kort waar oupa is en sê vir ouma om my blou melkie hoog in die yskas weg te steek sodat oupa dit nie drink nie. Ek mis oupa baie. Al die saamspeel grappies en kilies. Ek is baie lief vir oupa. Liefdesson. Andre, dit was maar 'n hobberige begin en met tye het ons maar koppe gestamp, maar jy was deel van die familie. Jy het 'n groot hart gehad en wou altyd net gee. Hoeveel keer het ons gesê ons kom aan by julle met niks en stap weg met 'n sak vol goed. Of dit nou 'n komkommer of 'n pot uitjies of 'n pot ertjiesop was, moet jy gee. Ons gaan Sondag etes mis. As jy kon kos maak, was jy op jou gelukkigste en ons ook. Want ons het altyd die bederf so geniet en waardeer al was die hand soms swaar op die peper en rosmaryn. Dankie vir die oupa wat jy vir Sean was. Jy was lief vir hom en hy vir jou. Ons gaan jou mis, Anja en Sean. My liefie, klokkies, weet nie hoe om die verlange en seer in woorde te sit nie. Jy is skielik van ons af weggeneem. Dit maak nie sin nie, maar wie is ons om te vra hoekom? Jy was net geleen aan ons. Ek dank U, ons liewe Vader, dat U my liefie in my lewe gebring het. U het geweet dat ons mekaar so nodig gehad het. Baie dankie Vader vir die tyd wat U ons gegee het. Ek is ongelooflik baie lief vir jou. Jy het my hart kom heel maak en volgemaak met liefde. Sal jou lag omgee en onvoorwaardelike liefde altyd koester. Marie, liefie ons kinders en kleinkinders. Lief jou for always and more. Toe ek en my pa Kaapstad toe getrek het, in my standaard 7 jaar was Andre my eerste vriend. Ons het hom leer ken as 'n atleet, rugbyspeler en leier. Ek het aan die ander kant van hom vroeg leer ken. Hy het 'n groot hart gehad. Ek het nooit langs gehad nie, maar ons het nie baie gehad nie. Andre het ons hele skoolloopbaan sy lunch met my gedeel. Elke dag het hy geoffer om sy 10 broodjies met my te deel. Dit was baie welkom. Met tyd het ons meer van die lewe gedeel. Ons het vriende geword en later broers. Ons het saam groot geword en saam gelag, saam gedroom en saam gehuil. Hy is terug by sy ma en sy sal hom weer toevou in die grootste liefde wat ek in my lewe teëgekom het. Totsiens my vriend, my broer en dankie vir al die goeie tye, Frans. Ek wil dan nou ook namens Marie en die kinders sê dankie vir elkeen wat deel was vir Andre se lewe in hierdie lewe. En mag die besoeke aan die familie en aan Marie spesifiek nie vandag opdroog nie. Mag julle steeds daar kom, al is daar nie meer 'n Andre wat potjie kos maak en al hierdie dinge nie. Maar mag julle werklik nog steeds kom om vir Marie te kom ondersteun ook in hierdie swaar tyd. Dan wil ons ook dankie sê aan die hospitaalpersoneel, almal wat hom versorg het. Begrafnisondernemers. Dan na die afsterwe van Andre, dankie vir elke oproep, elke SMS, elke besoek, elke wat julle ook al alles aangedra het.
wil Marie sê baie dankie. En dit is waarmee ek julle wil laat vanmiddag. Andre Jordaan is uit hierdie lewe uit, maar sal altyd in ons harte bly voortleef. Ons gaan nou kyk na 'n slideshow van Andre en dan gaan daai liedjie speel wat ek wil. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share, and no one dared disturb the sound of silence. Fool, said I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you. Take my arms that I might reach you. But my words, like silent raindrops fell, and echoed in the wells. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Kan ek Andre se dogter? Kan jy die kers kom uitplaas asseblief? Mag die Here God Almagtig elkeen van ons seën. Mag die Here jou werklik bewaar. Mag die Here vanmiddag kom en sy aangesig oor jou laat skyn en mag hy vir jou vrede bring. En Here, ons kom vanmiddag, Here, en ons kom lê ons harte, Here, voor U neer. En al het Andre se stem stil geraak in hierdie lewe, Here, dan weet ons, Here, dat Andre sal altyd bly lewe. En op hierdie oomblik, Here, kyk Andre dalk af op ons, Here. En eintlik, Here, hoe lief Andre almal gehad het, Here, wil Andre nooit weer terugkom nie, Here. En dankie, Here, vir U genade, U vrede, U geduld met ons, Here.
u liefde, u lankmoedigheid. Amen. Amen. Gaan iemand net sê wat nou verder gaan gebeur? Is dit Highlanders? Ja.